Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend en baie dankie dat ek met julle 'n woord kan deel vandag. Ek wil vandag vir jou net weer eens bewus maak dat jy wat in 'n situasie sit met finansies, met 'n verhouding, werksomstandighede, gesondheid, wat dit ook al mag wees, ek wil hê jy moet vandag weet, God het die laaste sê. Niks op aarde het die laaste sê oor jou lewe nie. God het die laaste sê. Jy wat dalk die nuus gekry het dat jy dalk aan 'n ongeneeslike siekte ly, God het nog steeds die laaste sê. Kanker het nie die laaste sê nie. Finansies wat jou wil onderkry het nie die laaste sê nie, my boetie en sissa. 'n Verhouding wat nie uitwerk nie. God het nog steeds die laaste sê. En God weet hoekom dinge gebeur soos wat dit gebeur. Of daar nou iets slegs gebeur het met jou hierdie week, wil ek hê jy moet weet, God het nog steeds die laaste sê. God wil hê ons moet voorspoedig leef, kind van God. En wat ook al oor ons pad kom, sal God vat. As dit sleg is, sal hy dit in goed omdraai. En as dit iets goed is, sal hy dit nog beter maak. So, wat daar ook al in hierdie week gebeur het in jou lewe, wil ek hê jy moet net weet, God het die laaste sê, en net hy, en hy alleen. Amen. Amen. Kom ek bid vir ons, Here. Baie, baie dankie. Dankie dat ons weet U die laaste sê. Dankie dat U bo alles in beheer is. Vader, baie dankie dat dit wat U in ons skoot geplaas het, het U nog steeds die finale beslissing, soos daar in Spreuke 16 vers 33 staan. Dankie, liewe Here, dat ons weet wat U vir ons beplan is voorspoed en nie teëspoed nie. Dankie, Here, dat wat ook al teen elkeen van ons gerig is, het U nog steeds die finale sê. En ons loof en prys U daarvoor in Jesus naam. Amen en amen.